Hallo daar. Ek het besluit om video's te maak om 'n bietjie op te vang in hierdie tyd, dat ons niks verloor nie en as ons weer begin, dan is ons heeltemal by, sodat ons op skedule bly. Ek het dit nou al vir die graad 12 en die graad 11 gedoen en dit werk heel oulik. Nou, die hoofstuk wat ons moet doen is hoofstuk 11, chapter 11 on page 143 in my book, but chapter 11 which deals with the particles out of which matter exists. Die deeltjies waaruit materiaal bestaan. Dan wil ek ook hê julle moet hierdie opsommings wat ek vir julle gestuur het. Dit moet julle probeer byderhand kry. Is op bladsy 42, chemiese binding. Want ek gaan daarna verwys. Dis eintlik waaroor hierdie hoofstuk gaan. Op die bladsy 143 is daar maar 'n paar definisies wat wat ons al bespreek het. 'n atoom, 'n element, 'n verbinding. Julle moet sorg dat julle dit moet weet. An atom, an element and a compound. You must be sure in this chapter that you know exactly what those mean. En dan in die boek verder, dan bespreek hulle 'n bietjie van die elemente en so aan. Nou, hierdie hoofstuk in die boek, die deeltjies waaruit stowwe bestaan, het vreeslik baie geraas tussen in oefeninge, eksperimente en so aan. Maar daar is nogal min in wat julle regtig oor hoef te weet, wat julle oor geëksamineer word. Dis hoekom ek sê, jy moet hierdie goed gebruik. Want hierin som hulle dit vir julle baie lekker op. Goed, kom ons gaan na bladsy, op bladsy 144 in my boek, is daar 'n stukkie wat hulle molekules bespreek. Nou dit is wanneer atome elektrone deel en aan mekaar verbind. When atoms share electrons, covalent bonds are formed and a molecule is formed. En dan bespreek hulle 'n bietjie die verskil tussen elemente en verbindings op die volgende bladsy. 'n Element is 'n stof wat net uit een soort atoom bestaan en 'n verbinding bestaan uit meer as een soort. Goed. Dan is daar, soos ek sê, 'n klomp bladsye waar daar baie min gebeur, maar dan begin ons by die soorte verbindings, kovalente bindings. In my boek is dit op bladsy 148. Soek daarvoor, dit is kovalente stowwe. You get two kinds of covalent materials. You get covalent molecular materials and covalent lattice materials. Kovalente molekulêre stowwe en kovalente roosterstowwe. Nou, molekulêre stof is maar net wat twee atome aan mekaar verbind is om 'n molekuule te vorm. Daar het hulle 'n paar voorbeelde soos waterstofgas, koolstofdioksied, kloorgas en swaal. Dan is hulle net twee atome wat aan mekaar verbind is. 'n Kovalente rooster is bietjie anders. Dit is wanneer atome van dieselfde soort so aan mekaar geskakel word dat dit 'n rooster of 'n netwerk vorm. Daar is dat hulle so driedimensionele rooster vorm van dieselfde soort atoom. Gaan dit so agtertoe, so 'n hele strook hiervan. Nou, 'n diamant is een van daardie soort. By 'n diamant is die atome so aan mekaar gekoppel in 'n groot netwerk. By grafiet is 'n ander voorbeeld. Daar is 'n mooi prentjie in die boek van 'n diamantkristalrooster. A diamond is an example of a covalent lattice compound. The atoms are bonded. The same kind of atoms are bonded in a lattice very rigidly, and that's why a diamond is so hard. Graphite, they are bonded to each other, but they are put in layers upon each other. By grafiet word hulle nog aan mekaar gebind, maar hulle lê op sulke laagies bo op mekaar. Dit word mooi aangedui in die prentjie. Goed, dit is wat die twee soorte betref van kovalente stowwe. Wat dan bespreek hulle so 'n bietjie wat is 'n paar voorbeelde daarvan. Kovalente stowwe, wat gebeur as jy dit verhit en so aan. Maar kom ons gaan 'n bietjie dan na die volgende een toe, ioniese bindings. Dis op bladsy 151. Dit is
onder op my bladsy is die ioniese binding. By 'n ioniese binding, soos ek net gou ook vinnig hersien, onthou by 'n kovalente binding, is dit 'n A en 'n B, hulle deel elektrone tussen hulle, sodat elkeen as dit ware tevrede is, hy het sy aantal elektrone wat nodig is. Daai is dan nou seker 8 hê en hierdie een kan dalk net 1 gee, maar so bind hulle aan mekaar, dit is kovalent. By 'n ioniese binding is dit anders. Jy kry 'n atoom wat sy elektron heeltemal gee aan 'n ander atoom. Hy skenk hom daaraan, en omdat hy hom geskenk het, word hy nou positief gelaai. Hy het daai negatiewe elektron weggegee. Hierdie een word negatief gelaai, want hy het nou 'n elektron by, en dan trek hulle mekaar aan. Die positiewe een trek daardie negatiewe en aan. So dit is 'n ioniese binding. Die teenoorgestelde ladings trek mekaar aan. Op die volgende bladsy bespreek hulle ook die eienskappe van ioniese bindings. Hulle sê hulle ontstaan tussen metaal en nie-metaal atome, soos tussen natrium en kloor. Hulle is baie sterk bindings, want hulle is hierdie sterk elektriese aantrekking tussen hulle. Tussen die katione. Dis hoekom hulle gewoonlik kristalle is, soos natriumkloried of ammoniumkloried, harde kristalle wat bros is en nie kan buig nie. En dit neem 'n klomp energie om hierdie bindings te breek, so dit hoë kook- en smeltpunte. En die dinge, julle moet dit kan verklaar, hoekom met 'n ioniese binding 'n hoë smeltpunt? Hulle gelei nie elektriese stroom nie, want daar's nie elektrone eintlik wat beskikbaar is, wat kan rondbeweeg nie. Maar as jy hom in water gooi, dan vorm hy positiewe ione, plus, en negatiewe ione wat ronddryf in die water. En dan kan daar 'n elektriese stroom vloei, binne as hulle oplos. Goed, en die laaste ene die laaste soort binding wat ons wil bespreek, is metale. A metallic bond is different from the others. There you've got positive atoms, positively charged atoms, and they're surrounded by a cloud of negatively charged. Ek dink ek het 'n nice blou pennetjie ergens gehad. Goed, ons vat die swart. Tussen hulle beweeg daar elektrone rond, vryelik. Elektrone kan beweeg net waar hulle wil. Ons sê hulle is delocalized, gedelokaliseer. Delocalized electrons, which can move any way they want, any place they want. Dit is hoekom 'n metaal elektrisiteit kan gelei. Hierdie elektrone kan 'n stroom deurgelei. 'n metaal kan warmte gelei. 'n Metaal kan buig, want hierdie positiewe deeltjies kan so oor mekaar skuif. Hulle is nie in 'n rigiede rooster gebind nie. They are not bonded in a rigid lattice, like with an ionic compound. They can actually shift around each other. And that explains a lot of the properties of metals. You have to know the properties of metals. They're also listed there. In my book, it's page 153. They've got high melting and boiling points. They are good conductors of electrical current, good conductors of heat. They're moldable, and you can bend them into any shape. And you can also stretch them into any shape. Dis die eienskappe van metale. Nou, in hierdie notas word dit ook so opgesom. Hier bespreek hulle kovalente bindings, hoe hulle vorm. Daar bespreek hulle hoe ioniese bindings vorm, en daar is hoe metaalbindings vorm. 'n Mooi sketsie daarvan. Goed. Nou dit is basies die hoofstuk. Dit is die kern van wat julle hoef te weet in hierdie hoofstuk. As julle op bladsy 157, dis die enigste oefening ook in die hoofstuk eintlik wat sin maak. Kyk maar of jy daarso die vrae kan beantwoord. Van die vrae gaan nou meer oor die eienskappe van kovalente bindings. Party het 'n verstikkende reuk, party het bruin vaste stof met 'n hoë smeltpunt. Dit is om te kyk dat julle darm die elemente in die molekules 'n bietjie ken.
Maar in hierdie boek word dit baie mooi, in hierdie notas, word dit baie mooi saamgevat ook. You can see very nicely summarized in these notes. There are the properties of covalent compounds, there are the properties of ionic compounds, and there are the properties of metallic compounds. You have to know those because they can ask them in a short question, what would be a material that acts like this? It conducts electricity well. Dan moet jy weet, dat dit is een van die eienskappe van metale, is dat dit elektrisiteit gelei. Daar is 'n voorbeeld van kovalente strukture, soos grafiet, diamant, of silikondioksied, strukture van kovalente bindings. En dan is hier so laaste bladsy wat mooi opsom, wat alles wat hier so gesê is. Goed, so regtig, die hoofstuk is nie moeilik nie. Ek gaan volgende keer begin dit nou eintlik interessant word, as ons by hoofstuk 12 kom. Ek sal dit probeer later in hierdie week, sal ek 'n video oor hoofstuk 12 maak, miskien 2 video's. Maar dan moet julle sorg dat julle byhou, want dit is waar die pret eintlik gebeur. Hierdie is maar net so ter inleiding, en dat julle voorsmaak kry van die lesie. En nie te veel skrik as julle my gesig weer sien nie. Goed, dankie.